Hey mens. Hallo. Hoe gaat het? Steeds hè? Ja, ja. Het is een mooie dag, hè? Hoe beter het is. Oké, Sarah. Ja, ek was trou. Wester, ek weet nie hoe baie jy oor hierdie dag gedroom het nie. Maar ek weet, Minay droom al haar hele lewe lank. Ek dink die meeste van ons weet dat die Here Jesus julle eintlik by mekaar gebring het toe julle mekaar jare terug op 'n jeugkerkkamp ontmoet het en die res is geskiedenis. Vandag is dag 1 van iets baie spesiaal wat die Here vir julle beplan het toe julle nog in julle moeder se skote was. Hoe gaat dit, julle? Lekker weer te zien, very much so, very much so. Ek ook nie. Die ander dag is ons letterlik op daai rots by die skool. Dis ek soos nee. Ja. En ek gaan nie weer. Hallo. Hy sê net nou dit voel of ons albei môre verjaar. Dis hoe dit voel. En kyk hoe hy weer nou. Glad you could make it. Ons gaan trou, né? Ons gaan nou trou, ek's baie opgewonde. Ek is bang nie. Ek is so opgewonde en ek is so reg met mense. Vandag is ek baie bewus van die erns en die heiligheid van wat ons vandag beloof. Nie 'n sprokie nie, maar 'n verbond voor die Here. Nie 'n belofte om liefde te voel elke dag nie, maar 'n keuse om liefde te leef soos Christus ons liefhet. Opofferend, standvastig en getrou. My mense, ek beloof dat waar ek nou staan en waar ons oor 'n rukkie voor God gaan staan, dat my belofte opreg, met liefde en met God as 'n rigtingwyser in my hart is. Vir ons huwelik beloof ek om God eers te sit en om hom te vereerlik deur om die spirituele leier te wees in ons huis. Ek beloof om jou elke dag te kies, intentioneel. En as dit moeilik raak, om jou nog harder te kies. Ek beloof om jou te laat lag, jou beste vriend te wees en om jou as dieselfde te ag. Ek beloof om ons fondasie sterk te hou, al begin die winde waai en die krake wys, sodat ek vir jou altyd kan bewys dat ek en ons verhouding jou veilige hawe is. Dit is so saai. Die huwelik het alles met God uit te maak, want hy het die huwelik geskep. Nie een van ons wat hier sit vandag, ook nie julle nie, kan 'n gelukkige en 'n geseënde huweliksverhouding hê sonder Jesus nie. En ek sê dit sonder uitsondering, want dit is ononderhandelbaar. Slegs Jesus kan vir jou die geluk en die volmaaktheid gee waarna jy streef. As jy verwagtinge het van jou huweliksmaat, albei van julle, wat net die Here kan vervul, dan stel julle mekaar op vir mislukking. Feit is, ons moet van die begin af ons afhanklikheid van die Here besef vir 'n gelukkige en 'n geseënde huweliksverhouding. Ja. Lekker pragtig hoor. Ja. Ek beloof om saam met jou aan ons huwelik te werk, nie net op die oppervlak nie, maar in die dieptes waar ware groei en intimiteit gebeur. Met my hele hart en met die krag van Jesus beloof ek ook om jou vrou te wees met vreugde, oorgawe en vir altyd. Lief vir jou, Mami. Ek beloof dat jy my mens is, my liefste mens is en my enigste mens is. En ek beloof om dit so te hou en dit elke dag uit te leef. Ek beloof dit alles met 'n hart gebind en die verbond tussen ons en God. Ek is lief vir jou. Ek verklaar dan nou baie graag dat Wester en Minay wettig vir die Here getrou is. Your heart, your heart,
Wester en Minay, julle storie het al in 2010 begin. En ek dink almal wat deel was van julle lewens vir die afgelope paar jare wil vandag saam met my sê, uiteindelik. Thank you so much for the work. Wester en Minay, ek wil nie eers vir julle raad gee nie. Ek dink julle is twee baie wyse jong mense. En julle liefde is so duidelik, dit straal so uit. We all love a love story en julle sin is regtig besonder op julle twee. Ons het hierdie wenning kom kyk, 5 maande terug. Hier is nou, nee, buite. By ons eie terug. Mens, dankie dat ons saam soos kinders se lewe kan aanpak, maar dat jy ook die beste man uit my uitbring wat ek kan wees vir jou. Ek was nog nooit so seker oor iets in my lewe soos wat ek is oor jou nie. Ek lag myself omtrent elke dag dood vir jou. En die lens waarmee jy die wêreld sien is definitief 'n wêreld waarvan ek wil deel wees. Elke dag vir die res van my lewe. Ons verskil gereeld oor wie mekaar die liefste het. Wester sal sê ek is lief vir jou, dan sê ek is liever vir jou en dan sê hy is liever vir my. Maar vandag wil ek vir jou sê dat wanneer ek vir jou sê ek is lief vir jou, bedoel ek dat ek is liever vir jou as enige probleme wat ons gaan hê. Ek is liever vir jou as enige afstand wat dalk tussen ons nog kom. En ek is liever vir jou as die stilte wat ons dalk nog maar ervaar. Ek is liever vir jou as enige struikelblokke. Ek weet die wêreld het verskillende uitkyke oor huwelike en liefde en dat die honeymoon phase verbygaan. Maar in Romeine 12 staan daar moenie aan hierdie wêreld gelyk word nie. Ons hoef nie te dink dat die honeymoon phase verbygaan nie, want ons glo nie aan liefde soos die aarde nie. Ons glo in 'n liefde en 'n huwelik soos wat die Here dit beplan het. En daarom kan die honeymoon phase vir jou gaan. Ek is so lief vir jou en ek kan nie wag vir jou saam te. En ons klink as pasie op my man. Nee, ek sterk. Nee, ek wil nog moeilik. Sjoe. Dan sê ek met 'n gin vat vir jou. Jy kan maar 'n gin ook vat. Ek het 2 prentjies hier wat sy vir my gegee het toe sy klein was. Sy het hierdie bruilofsdag ook geteken. Elke strukkie, elke kleur, so 'n bietjie anders as vandag. Op droom het sy gedroom. Alright, C en Minay. Ekskuus begroot. Wester en Minay. Next time. So mooi. Hierdie is flippend mooi. Papa, Dit is so duidelik. En ons het getrou en so en nie tree nie. Alles gekry. Dit is goed teken met